Het jy al ooit probeer om in stik donkerte te loop in 'n vreemde plek? Jy moet jou hande uitsteek en so voel vorentoe strompel en hoop jy loop nie in iets vas nie. Maar die oomblik as jy 'n flitslig aanskakel, kan jy sien waar om te gaan. Jy sien die dinge wat in jou pad staan sowel as die beste pad om te loop. Nou, dis waarna vandag se skrif in Psalm 109 vers 105 verwys. Daar staan: "U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad." Hierdie vers herinner ons van twee waarhede. Nommer 1, God se woord is 'n lamp vir ons voete. 'n Lamp gee net genoeg lig vir die volgende tree. God wys nie altyd vir ons die hele plan op een slag nie, maar hy gee vir ons net genoeg leiding om die volgende stap in geloof te neem. En dan 2, God se woord is 'n lig vir ons pad. Lig wys altyd die groter prentjie. Die skrif help ons nie net hier en nou in die oomblik nie. Dit help ons ook om 'n groter prentjie en 'n langtermynvisie vir ons lewens te kry, sodat ons in waarheid en geregtigheid en doelbewus kan lewe. So wanneer jy weer 'n belangrike besluit moet maak, vra God vir wysheid uit sy woord uit. Hy geniet dit om met ons te praat en om sy lig op ons pad te skyn. Die Here seën jou.